Van God wat levend maak, vul mij meer en meer. Goedemorgen gelovigen, ja, Pinkster 2020 met die thema gered om te groei, het opgedaag midden in COVID-19 pandemie en al die uitdagings wat daarmee saam gekom het. Maar, ten spuite van die donkerte, ten spuite van soveel vrae, soveel onzekerheid, soveel vrese, wil ons die graag nooi om hierdie Pinksterreeks met ons mee te maak. Dit begin vandag Sondag 24 Mei en het strek DV tot eerskomende donderdag. Daar is 5 themas. En elke ochtend om 9 uur sal die dagse boodskap, die diens gereed wees op Facebook, YouTube, sowel as op ons gemeentese WhatsApp preekgroep. So 5 themas, die oorkoepelende thema is gered om te groei, gered om geestelik te groei, gered om meer en meer te word soos Jesus, gered om meer en meer te groei na geestelike volwassenheid, oorkoepelende thema. Vandagse thema, groei deur die Gees se leiding. Groei geestelik, word meer en meer soos Jesus, deur die Heilige Gees se hulp se leiding. Mag die Heere ons seën, soos ons hier die pad saam met mekaar stap. Ons begin vandag se diens wat gaan juist oor die hulp en die leiding van die Gees op hierdie pad van geestelike groei en geestelike volwassenheid. Met Jesus selfse woorde, toe hy daar in Johannes gesê het, en wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir elkeen van julle, vooral in hierdie ou donker tyd. Genade en vrede wat kom van die Vader, en van sy Seun Jesus Christus wat aarde toe gekom het om te kom sterwe en opgestaan het uit die dood, en van die Heilige Gees wat uitgestort is op Pinksterdag en ryklik binne in elke kind van God sy hart woon. Ons gaan saam die woord van die Here oopmaak. Die eerste plek is Kolossense 1 van vers 9 tot 11. Dit is die gedeeltekie wat ons elke dag gaan lees in hierdie reeks. Dit is waaruit ons thema kom, uit hierdie gebed wat Paulus bid. So, ons lees vanoggend Kolossense 1 vers 9 tot 11, maar ook Galasiërs 5 vers 16 tot 18, om ook hierdie versie 9 van Kolossense 1 verder uit te lig rondom die werk van die Heilige Gees. Paulus het gehoor van die gemeente in Kolosse. Hy het gehoor van hulle geloof, hoe hulle tot bekering gekom het, hoe vas en sterk hulle staan in hulle geloof in die Here Jesus Christus. Hy het gehoor van hulle liefde wat deur die Gees van God gewek is in hulle harte, liefde vir mekaar. En nou kom hy en hy skryf vir hierdie jong gemeente. Hy skryf om vir hulle raad te gee, om vir hulle te bemoedig op hierdie pad van geloof as gemeente van die Here binnen een tyd van soveel vervolging en swaar kry van die kerk van destijds. Maar hy skryf ook om vir hulle te sê dat hy vir hulle bid, dat hy van hulle gehoor het, bid hy sonder ophou vir hulle. En dan gaan ons vandag kyk, en in hierdie week, wat is dit wat Paulus sonder ophou gebid het vir hierdie gemeente? En dit is die gebed wat ek en jy ook elke dag as kinders van God nodig het. Een gebed wat ons nodig het om vir mekaar te bid op hierdie pad van groei, meer en meer soos Jesus. Paulus skryf Kolossense 1 vanaf vers 9. Hy sê daarom, van die dag af dat ons dit van julle gehoor het,
Nou praat hy van hierdie goeie getuienis oor hulle geloof en hulle liefde vir mekaar en die passie wat vir die Here brand in hulle harte. Hy sê daarom van die dag af dat ons dit van julle gehoor het, hou ons ook nie op om vir julle te bid nie. Hy sê ons bid aanhoudend. Waarvoor bid hy? Hy sê ons vra God dat hy deur al die wysheid en die insig wat die Gees gee, julle sy wil duidelik sal laat ken, sodat julle tot eer van die Here sal lewe deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Laaste vers, vers 11, mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Te volhard op hierdie pad van groei, van geestelike volwassen worden. Ek lees weer die eerste deel van hierdie gebed waar ons focus is op die Heilige Gees wat vir ons leiding geef, wat vir ons help om te groei. Hy sê ons vraag God dat hy deur al die wysheid en die insig wat die Gees gee, julle sy wil duidelik sal het ken. En hiermee saam ook Galasiërs 5, vers 16, 17 en 18. Hy sê, wat ek bedoel is dit, nou praat hy oor hoe belangrijk het is dat die Heilige Gees ons moet help, dat liefde in ons leven moet blom en nie een lelike, negatieve, afgunstige gesindheid teenoor mense nie. Nie, maar Godse liefde moet sigbaar word. Hy sê, wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word, die andere gelei word, gehelp word, geïnspireer word, dan belofte sal julle nooit soog voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer is in strijd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil is weer in strijd met wat ons sondige natuur, die ou eie ek, die ou vlees begeer. Hier die twee staan lijnreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar, as julle deur die Gees laat lei, toelaat, dat hy jou help, dan staan julle nie meer onder die wet, onder die ou bedeling, voor die Gees se koms nie. Net wat daar ons skrif lees. Een van die wêreldse grootste treinrampe het plaasgevind op 3 januari 1944 binne in die El Toro tunnel in Lyon in Spanje. Dit was een baie lang passagierstrein, daar was een lokomotief aan die voorpunt van die trein en aan die achterkant. En binne in die El Toro tunnel het mechanies iets verkeerd geloop en hierdie trein het tot stilstand gekom. Die treindrijver in die achterste lokomotief, het die lokomotief aan die gang gekry, en hy het probeer om die midde lokomotief, die agterste lokomotief, die trein uit te trek, terug uit die tunnel uit. Die voorste treindrijver het intussen die lokomotief weer aan die gang gekry, wat op stilstand gekom het, en hy wou vorentoe uit die tunnel gaan op die route, die richting waarin hulle gery het. Hulle het nie geweet wat hulle besig was om te doen. Die voorste persoon het nie geweet van die agterste een en die agterste een wat die planne was van die voorste een. En hierdie twee lokomotiewe in die voorpunt en die agterkant van die trein het in teenoorgestelde rigtings gestaan en beer. Teenoor mekaar gestaan en beer. En omdat hulle nie geweet het wat aangaan het, elkeen nog meer vuur gemaak en nog meer krag beskikbaar gestel en al het gebeur en gebeur en in hierdie beerproces, in hierdie trek in twee verskillende rigtings, het hierdie trein basis op een plek gestaan en as gevolg van hierdie kragmeting het al meer en meer koolstofmonoksied vrygestel. En daardie dag het 500 mense in daardie tunnel gesterf as gevolg van koolstof
monoxied vergiftiging. Twee krachten wat beer in twee teenoorgestelde richtings. Koolstofmonoxied vergiftiging. Wat een tragische dag. Gelovig is ek glo dat binnen die kerk dat daar baie mense is wat dier geestelike koolstofmonoxied lam geleef word, vergiftig word, omdat ons ook so baie keer toelaat dat twee teenoorgestelde kragte dieselfde tyd in ons levens werkzaam is, omdat ons dit toelaat. Twee teenoorgestelde magte en kragte wat in twee teenoorgestelde rigtings my wil saamneem. En wanneer ek al twee hierdie kragte en magte probeer akkommodeer in my lewe, glo ek word daar geestelike koolstofmonoksied vrygestel, wat jou en my lam lê. Wat maak dat ons passie vir die Here verloor, ons passie vir sy koninkryk verloor, en geestelik begin om agter uit te gaan. Geliefdes, hoor wat sê vers 17, wat ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die Gees wil. En wat die Gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar en ja, staan beer in twee teenoorgestelde rigtings van mekaar. Die koninkryk van die lig en die koninkryk van die duisternis het geen gemeenskap met mekaar. Hy sê hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Wanneer ek in verskillende situaties verskeie keuses moet uitoefen, kan ek nie maar net as kind van God doen waarvoor ek lus is nie. Wat vir my gerieflik en vir my gemaklik is nie. Nie as verteenwoordiger van die koninkryk van die lig, moet ek onderskei. Wat is Godse wil? Wat is vir hom goed? Niemand het vir my gemaklik en gerieflik nie. Maar jy sien die duisternis, die ou sondige natuur is werksaam. Godse Gees is werksaam. En ek moet toelaat dat die Gees my lei. Ek kan nie maar net doen wat ek wil nie. Geliefdes, ek kan nie maar een dag toelaat dat die Gees se leiding in my lewe 'n werklikheid is. Dat ek toelaat dat hy my lei, dat hy my help, dat hy my krag gee, dat hy my inspireer. Ag, en die volgende dag is ek nie lus daarvoor nie. Die volgende dag laat ek my toe dat my ou sondige natuur, my ou eie ek, my voorskryf wat ek moet doen en hoe ek dit moet doen. En dan weer in die volgende situasie probeer ek weer afhanklik wees van die Gees om my te help om God se wil te soek en 'n volgende dag maar weer toe te laat dat die ou sondige natuur my voorskryf en om sy leiding te volg. Ja, die duiwel se wil te doen. Dit werk nie so nie. Dit is so typies wanneer ons in so 'n leefstyl onsself bevind dat ons lam geleef word deur hierdie geestelike koolstofmonoksied vergiftiging. Dat ons traag word vir die dinge vir die Here. Dat ons geestelik koud word, dat ons lou word. Dat ons swak word. En nie kan doen waarvoor God my geroep het en waarvoor hy my gered het nie. Gelowiges, God weet hoe swak ek en jy is, hoe sondig ons is, hoe dat ons as gevolg van ons sondige natuur, hoe dat ons geneig is om te neig na dit wat sleg en verkeerd is, wat vir ons gemaklik en gerieflik is. En jy is daarom gee God sy Gees, die Heilige Gees vir elke kind van hom, om binne in ons te woon, om juist vir ons te help, om die lewe te leef waartoe God my geroep het. Die lewe te leef waarom hy my gered het, of waarvoor hy my gered het. Ek het die Gees nodig, want van nature is ons so swak. Die Gees wil my help om in my die vrug van die Gees te laat blom. Sodat Jesus se hart, Jesus se persoonlikheid, Jesus se mense, se God wees in sy menslikheid, sy goddelike karakter, al meer en meer in jou en my sal vergestalt
Dit is die werk van die Gees. Hij wil mij helpen, hij wil mij inspireren, hij wil mij aanmoedigen. Maar die woord is duidelijk, ik moet die Gees van God toelaat. Ik moet hem toelaat. Heeltemal anders is bij ons zondige natuur en die duivel wat inbars en deuren opskop in my leven en my boelie en dreigen op verskeie maniere so ver kry deur manipulatie om die donker kant te kies en die donker pad te stap, is Godse Gees stil teenwoordig om my te help, om my te lei, om my te inspireer en te motiveer, maar ek moet om doelbewust toelaat om dit te doen. Hoor weer Galasiërs 5 vers 16, laat die Gees julle beheers, dan sal julle nooit soog voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat een belofte. Dit is een kwestie van twee machten en krachten wat tegen mekaar beer, wanneer ek kies dat Godse Gees my help en Godse Gees my lei nie. Dan verswak hierdie andere kracht in my leven. Die belofte is, as ek toelaat, dat die Gees my help, my lei, my inspireer, my motiveer, my kracht gee, dan sal ek nie soog voor die sondige natuur sy begeertes nie. Galasiërs 5 vers 25 sê Paulus, ons wandel deur die Gees, ons lewe onder die beheersing, die invloed van die Gees, laat die Gees nou ook my gedrag bepaal. In elke lewenssituasie waarin ek verkeer, maak die saak intussen wat mense ek beweeg nie. Godse Gees wil vir my help om in daai situasie, tussen daai mense, so op te tree, dat ek God met my lewensstyl sal verheerlik. Met my lewenskeuses, met my optrede, sal vir hom sal verheerlik. Geliefde, so baie keer kom ek en jy nie in omstandighede of in situaties waar ons wysheid en in leiding nodig het nie. Die Gees van God wil my help om in bepaalde situaties of in elke situasie te kan onderskei, hoe gaan ek op, in hierdie situasie op die beste manier God verheerlik. Dis ook om Paulus sê dat hy bid dat deur die wysheid en die insig wat die Heilige Gees gee, ons tot volle kennis kan kom van wat God se wil. Hoe hy wil hê, ek moet optree in elke situasie. En ons moet aan afhanklikheid leef van die Heilige Gees. Biddend leef dat hy vir ons sal help te onderskei. Ag, of het kom is, of het kom by ons kinders groot maak. Ons het voortdurend wysheid, leiding nodig, rondom die keuses wat ons maak, rondom die opvoeding van ons kinders. Hoe ons hulle moet lei, hoe ons hulle moet begelei en help. Die Gees wil ons ook daarmee help. Die Heilige Gees wil vir ons wysheid en insig gee binnen ons gesinslewe, binnen ons huwelik. Hoe ons moet optree as man en vrou teenoor mekaar in verskillende situasies. By my werk, soms ook wanneer ek te doen het met moeilike kollegas, wil die Heilige Gees my wysheid en insig gee. Hoe op die beste manier teenoor hom of haar op te tree, dat ek God se naam sal verheerlik. Maar jy sien, dit gaan nie om my nie. Dit gaan altyd oor die koninkryk van die Here. Dit gaan altyd oor sy wil, oor sy lof, oor sy eer. Ja, op die keer het is een moeilike bierman, biervrou, en dat ek wysheid nodig hoe met haar of hom oor die weg te kom. Die Gees wil my help, hy wil my versterk, hy wil my leer hoe om reg op te tree, sodat God in daardie verhouding en in daardie omstandighede verheerlik sal word. Die pad wat ons stap as gelowiges in een gemeente, die Gees wil vir ons lei met wysheid, met insig, op ons geestelike uitreik na mense wat nog verlore is, wil die Gees vir ons wysheid en insig gee. Sensitief maak wanneer ons wat moet sê. Die Gees wil ons help. En binnen in hierdie donker, onsekere tyd, as gevolg van die COVID-19 en alles wat daarmee saamgaan, wil die Gees ons help, wil hy vir ons lei, en het ons sy leiding en sy wysheid so nodig. Want in elke situasie wat ek verkeer, is daar hierdie twee invloede.
Die oude zondige natuur dat ons my wil boelie om op een bepaalde manier op te treden, om een bepaalde gesindheid te openbaren. En die andere kant is dat die geest van God dat my wil leie en help om so op te treden in die situatie, met die keuzes wat ik maak, dat God op die beste manier verheerlik sal word. En God sy beste is altijd ook vir my die beste, al lyk het nie altijd so nie. Die geest wil ons help. Geliefdes, in hierdie tyd van COVID-19 inperkings, waar deur die hele wêreld getref is en al die krisisse wat daarmee saamgaan, wil die Gees se leiding ook in hierdie nuwe omstandighede vir ons 'n werklikheid wees, 'n werklikheid word. Wil hy vir ons kom wys en gee in moeilike keuses baie keer, in onsekere omstandighede wat ons moet doen en wanneer ons dit moet doen. Hy wil ons konkreet kom help, kom lei, kom inspireer. Ja, in hierdie tyd het ons in baie omstandighede so die Gees se vertroosting nodig, want hy is ons die trooster. Hy is ons ons voorspraak. Moet ons toelaat dat hy wat binne in ons woon, dat God sy teenwoordigheid so naby gebring het, God sy leiding en wysheid vir ons praktiese omstandighede so naby gebring het. Wil hy ons kom help, hy wil ons kom troos, hy wil vir ons kom bemoedig, kom inspireer, so dat ons nie moedeloos sal raak in hierdie donker tye nie, maar dat ons geïnspireerd sal lewe. Al lyk dit asof daar nie antwoorde is nie, asof daar dalk op die stadium nie oplossings is nie, God is nog steeds in beheer. Mag die Gees vir jou en vir my lei in ons almal se unieke omstandighede, moeilike omstandighede, om te gaan onderskei, om op die beste manier te lewe en op te tree, sodat God se koninkryk verheerlik kan word, sodat God se koninkryk kan kom, dat die koninkryk van die ligveld kan wen in hierdie donker, onsekere, vrees aanjaande tye waarin ons leef. Geliefdes, ons is gered om te groei. Vrygemaak uit die mag van sonde, om een rede, en dit is om God te verheerlik met my lewe. Die Heilige Gees wil vir jou en vir my kom help, om juist dit te doen. God te verheerlik, met 'n lewe waarin ek voortdurend groei, geestelik groei, meer en meer, soos Jesus, meer en meer, geestelik volwasse. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die Heilige Gees wat in elke kind van U se hart uitgestort is. Dankie dat U ons wil help om U wil te onderskei. Nie net om het te onderskei in verskillende praktiese situasies waarin ons onsself mag bevind nie, maar ook die innerlike krag en sterkte te gee sodat ons U wil prakties kan uitleef, sodat U koninkryk kan kom. Seën ons in hierdie Pinksterreeks met hierdie tema gered om te groei. En mag ons groei deur U woord en deur ons omstandighede. Kom verheerlik U self. Amen. Geliefdes, ons gaan nou geleentheid gee vir getuienis en daarna gaan ons geleentheid gee vir gebed. Klompie jare gelede is ek een môre vanaf Middelburg op pad na 'n vergadering in Witbank en ek is laat. Ek kies die ry met die minste motors by die tolhek. Slegs 2 motors staan voor my en die eerste een vertrek, maar die tweede een steek vas. Ek wag en ek wag en ek voel hoe kook die ongeduld binne my. Maar die dame agter die stuur wil dit baie tyd. Sy redeneer met die vrou in die betaalhokkie en sy krap na haar handsak en sy kyk hier onder haar sitplek. En die minute tik verby, my ongeduld bereik kookpunt. En toe bereik het breekpunt en toe ontplofpunt. Ek lê op my toeter en toe sy omkyk, wys ek vir haar baie duidelik hoe hastig en ongeduldig en gefrustreerd is ek. Die volgende oomblik plik sy haar motor se deur oop, sy klim uit en sy vloek my dat die see my nie kan afwas nie. Later die dag toe ek rustig geraak, besef ek skielik dat my optrede vroeër die dag daardie vrou se verkeerde gedrag tot gevolg gehad het. Dis ek wat die oorsaak daarvan was.
Dit het my bly pla en die Heilige Gees lei my tot by die vraag, hoe lyk jy as wedergebore geesgevulde kind van God anders as 'n onbekeerde mens? Maak die feit dat ek die Heilige Gees het wat in my woord enigszins 'n verskil in my optrede, my woorde en my dade? Of gaan het maar steeds van nog net oor my en my naam, my eer, my gerief? Wat het dan verander toe ek die Heilige Gees ontvang het? Ek dink toe so, gestel 'n onafhanklike jury monitor my as bekeerde vir 3 dae, en terselfde tyd monitor hulle 'n onbekeerde, sal ek as geesvervulde anders optree as my ongelowige naaste. Ek het baie lank met hierdie tamaletjie in my kop gestoei en uiteindelik tot die gevolgtrekking gekom. Toe ek die Here as Heer en Meester van my lewe aanvaar het, die dag toe ek tot bekering gekom het en die Heilige Gees ontvang het, het ek saam met die Gees outomaties ook sy vrug gekry. Die Gees kom bly nie in my sonder sy vrug nie. Dus ek het liefde. Ek het vrede. Ek het selfbeheersing, vreugde, vriendelikheid, geduld, goedhartigheid, getrouheid en nederigheid. Dit word aan my geskenk deur die Heilige Gees se inwoning. Al wat ek moet maak, is ek moet daai geskenke oopmaak en dit begin gebruik. Ek het skielik daai dag na die tollek insident besef, my ongeduld steel heeltemal my getuie as kind van God. Dit maak my geloof amper ongeloofwaardig. Kom ek verduidelik dit so. Gestel 'n slim wetenskaplike wat ook 'n kankerleier is, ontwikkel skielik 'n kuur teen kanker, maar die kuur genees nie die wetenskaplike se eie kanker nie. Gaan iemand hom glo? Nee, natuurlik nie. Net so is dit ook met my. As my lewe nie 'n getuie is van die Gees, die Heilige Gees wat my beheer nie, dan is my getuie maar afgewater en lagwekkend en kan die wêreld baie maklik afmaak as sommer 'n klomp twak. Dis belangrik ook vir die tyd waarin ons tans bevind. Die koronavirus is daarop uit om die Heilige Gees se vreugdevrug en vredevrug by ons te steel en om twyfel, wanhoop en paniek te saai. Daarom dat dit belangrik is dat ons as die kinders van God nie die duiwel sal help met hierdie diefstal en kaal stropery van vrede, vreugde en hoop nie. Dis belangrik dat ons veral in hierdie grendeltyd nie ons en ander se opinie sal versprei nie, maar dat ons hoop sal versprei. Ek is Stefanie Botha en ek groet julle met 'n versie uit die boodskap Bybel, Galasiërs 5 vers 16. Julle moet julle lewe deur die Heilige Gees laat beheer. Laat hy aan die stuur staan van alles wat julle dink en doen en sê. Dan sal die sonde julle nooit onderkry nie. Ons moet ons opnuut instel vir daai sagte influistering van die Gees wat in ons woon. Tot ziens. Kom ons bid. Ons is nie allemaal in dieselfde bootjie nie. Ons is alkeen in ons eie bootjie. Van ons sukkel met vrees vir die toekoms. Ander van ons se bootjie sink. Ons het ons werk verloor. Ons sien nie meer enige hoop nie. Ons sien nie enige werk wat voorkom nie. Ander van ons seil alleen op ons bootjie, eensaam. Absoluut vrees aanjaend as ons kyk na die wolke wat kom, die donder weer. Maar Here, as ons die media raak sien, dan raak ons net so bang vir die toekoms. Ons dankie vir mense wat die leiding van die Gees vir ons reg help. Mense wat geleenthede skep waar daar nie geleenthede was voorheen nie. Ons bid dat deur hierdie storm ons sal doen soos dit in Lukas 8 u ons herinner het, waar u gesê het, O ye of little faith. Mag ons geloof versterk en ons oë op u gerig hou in hierdie tyd. Juist in hierdie tyd waar die branders al hoe hoër raak, laat ons net terugdraai na u toe, want ons weet u is saam met ons in hierdie skyt, saam met elkeen van ons. Dankie vir die Heilige Gees wat vir ons lei, vir ons vertroos, ons wysheid gee. Ons bid dit in Here Jesus Christus se naam. Amen.
Gemeente, ontvang die seën van die Here. Ons bid nou dat die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons elkeen sal wees op een baie speciale manier in hierdie Pinkstertyd. Amen.